We managed to catch up with his brother instead, Jerome Paarwater, head of talent identification and no stranger to the Cape Rugby TV panel. We caught up with him to find a little bit more about Bellville and what's happening in Western Province rugby. No stranger to Cape Rugby TV, we're here at Bellville. I'm with Jerome Paarwater here at the Rosina Paarwater Stadium, the home ground of the Paarwater, so to speak. Jerome, ons wonder, wanneer gaan ze jou terug op die show kry? Met al die travel van jou, jy het seker baie voyage miles. Ja, definitief, JP, bietjie besig gewees nou die afgelope tyd, maar nou een van die dae weer bietjie rustiger, want die manne kom ons nou in die Woudekom Cup speel, so dan gaan hulle hier bly in die Kaap, so dan... Dan travel ek nie meer so baie nie. Ok, so laat ons vir die mense sê, jy is natuurlijk die hoof van talent identification by WP. Die ouwens wat hierdie jaar in die WP structures is, wat jy natuurlijk laas jaar gekyk het, is jy happy met die vordering? Ja, definitief JP. Verlede Saterdag het allemaal van hulle gespeel. Had so 12 ouwens gespeel verlede Saterdag in die Woudekom span. Ja. En baie goed gedoen, hulle het Boland gewen 65-0. En ja, was 'n lekker skool, was baie warm geweest, ja. Maar was 'n groot skool geweest en die program werk en het wys net dat die ouwens is nou op 'n ander level en hulle kan meeding vir 'n plek in die woude kom. Baie van die ouwens kom van club rugby af? Almal van hulle is van club rugby af en hulle was ook nou die week op kamp geweest, ja. En daar is net twee manne wat uitgelaat is van die manne wat van die Stormers afkom is nou terug wat ook kamp toe is. So dit is goed, dit wys dat die manne regtig waar die werk ingesit, ja. En om 10 manne saam kamp toe te gaan, so hopelik sien ons die jaar nog meer van die manne speel in die Woudekom. Laastens, Bellville is natuurlijk vir jou familiespan, jy kom altyd hier so uit en help vir jou ouwens. Eerste game vandag, warm-up game, die scoreboard tel jy eindelijk veel op op dag vandag, soos vandag nie, maar hoe voel jy oor die future hier so? JP, nee, definitief nie vandag nie, ek het nie goed gegaan vandag met Bellville, maar ek moet sê, baie geluk vir Scottsdien. Ja. Goeie afgerigte span, en jy kan sien, hulle het al vroeg beginne werk, hulle ouwens is lekker fiks, hulle het 'n paar groot manne, so ek sien uit na goeie seisoen vir hulle, en ek dink ek gaan vir hulle baie dop hou van haar, lyk na 'n paar manne wat lekker kan rugby speel daar by hulle, en dan vir Bellville is het, ek dink is nou weer bou van haar, die heel wat manne weggegaan, en ou manne het opgehou, so dit is 'n bouproces vir hulle, en ek dink, hulle moet ook maar net aanhou en leer, en gewoonlik kom Bellville goed terug, die manne kom weer van, die manne kom weer terug, en jy weet hoe gaan het in club rugby, so hopelik, as die seisoen begin, sal hulle weer reg wees. Ok, Jerome, dankie, maar ek gaan nou hierdie interview shortcut voordat Koos vir my sien. Ons sien jou op die show binnenkort, meneer. Ok, JP. Ja,